Goeiemôre julle en baie welkom by vandag se Maandag motivering. Ek wil vanoggend bietjie iets deel. Soos wat ek vanoggend kom inry dorp, toe sien ek net die reën. Hoe dit alles skoon gewas het, die plante lyk groener. Toe hulle dink het my bietjie aan hoe dit in ons lewens is. Nou ons het laasweek so 'n bietjie gepraat oor die genade van God, maar dit wys net weer, bevestig dit net weer vandag vir my. Hoe God se genade elke dag kom en dit was ons skoon, net soos wat die reën die aarde skoon gewas het. Kom dit in, dit maak nie net die oppervlak nat nie, maar dit trek in tot in die wortels en dit maak dit groen. Net so groei my en jou lewe ook deur daai genade elke dag. Ons moet dit net oorgee. Ek wil hê ons moet lees wat in 2 Korintiërs 5 vers 17 staan, wat sê, daarom as iemand in Christus is hy 'n nuwe skepsel, die ou dinge het verbygegaan. Kyk, dit het alles nuut geword. So dit sê dit vir my so mooi, dat wanneer ons alles oorgegee het aan Christus, dan is ons 'n nuwe skepsel. Net soos wat die aarde skoon gewas is, word ek en jy ook skoon gewas, en dit gee vir ons die geleentheid om te groei, om ook daai groen uit te straal soos wat die plante vanoggend doen. En ek wil julle bemoedig hierdie week, gaan en gaan sit by Christus se voete. Gee jou lewe oor, sodat ons kan groei deur dit, en dat ons se lewe in oorvloed kan lewe. Baie dankie.